Nanaji. Nanaji. Kya ko kafson? May buya sa baita. Dai. Dai se sewe hawe. Sewe hawe. Sewe hawe mende. Jy kan net die totaal weer vir kok. Jy gaan net 'n DG as arrestasie. Wat is my goeie manier? Ek kom net. Dankie vir u lyn. Vir u samewerking. Prat. Sy is 'n fuckboy. Sy is 'n fuckboy. Kyk, vasgepas. Was hy nog goed? Wat het hom as dit? Was hy nog goed? Hallo, mevrou, is dit weer? Was hy nog goed? Wat het hom as dit? Hy het op hier gedruk, maar hier Come on.